welkom by Oud-Nicoland Gemeente, 'n spasie waar ons met God en met mekaar ontmoet. By Oud-Nicoland Gemeente is ons oorgegee aan Jesus. Ons gee om vir mekaar en vir ander, en ons gee aan wat ons uit God se hand ontvang het. 'N geseënde dag vir jou. What's not to love about you? Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Vriende, ek groet julle vanoggend vanuit 'n heerlike sonnige Oud-Nicoland gemeente. Dis 'n pragtige dag waaroor ons die Here loof en prys. Dit is die dag wat die Heer gemaak het. Kom, laat ons daaroor juig en bly wees. Ek vertrou dat jou dag ook sonnig en vol lig sal wees. Ons tema vanoggend is: waar het jy God vandag ontmoet? En dis my gebed juis vanoggend, as jy daar snoesig voor die skerm jouself gereed gemaak het vir hierdie erediens, dat jy daar sit met 'n verwagting dat jy God sal ontmoet. Ek dink sommer aan die Emmausgangers wat God op 'n vreemde manier ontmoet het. Toe hulle wegloop uit Jerusalem, het hulle hierdie vreemdeling gehad wat saam met hulle geloop het. En eers toe hy die brood gebreek het, het hulle vir Jesus herken vir wie hy is, dat hy die opgestane Here is. En het die Here hulle oë oopgemaak om raak te sien, dat hulle eintlik in 'n ontmoeting met God is. En dis hoe ons vanoggend se erediens ook wil begin, dat die Here regtig ons oë sal oopmaak om hom te ontmoet op plekke en op tye wat somtyds vir ons vreemd is, wat somtyds ooglopend is, wat somtyds normaal is, gewoon is, maar wat ander kere verrassend is, omdat die Gees vir ons lei om uiteindelik ook hierdie wonderlike ontmoeting met ons God te kan hê. Kom ons bid saam vanoggend. Here, dis so voorreg om hierdie dag wat deur U gemaak is, Here, ons oë te kan toemaak en dankie te sê dat ons vanoggend kon opstaan, dat U die lewe vir ons kom gee het, die fisiese lewe, die asem in ons longe ingeblaas het, maar Here ook die volheidslewe, dat ons die lewe mag geniet, omdat ons die lewe van U ontvang het, dat ons voluit mag lewe. U wat die gewer is ook van elke geleentheid en van elke sekonde van elke dag. En ons wil hierdie dag ook uitkoop, ons wil die beste daarvan maak, en dis hoekom ons ook voor die skerm sit, Here, om U te ontmoet, om ook tyd eenkant te sit, om ons verhouding met U te versterk, en Here, sommer net moed en krag te kry vir die week wat voorlê. Ons weet U sal met ons praat, dis ons verwagting, ons wil U ontmoet. Mag ons, Here, ook uit mekaar uitgaan vanoggend met hierdie wete, dit was goed gewees om in die Here se teenwoordigheid te vertoef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons gaan ons vonkmaats naderroep. Julle kan daar voor die skerm kom sit. Tannie Annemie het weer vir julle 'n lekker verrassing. Ek het 'n vermoede, dit gaan oor sulke mielietjies en dan word hulle warm gemaak in olie. Maar ja, kom ons luister na Tannie Annemie wat die Here ook op haar hart gesit het vir julle as vonkmaats. Maats, sommer net daar waar jy is, staan op en dan loof ons vir liewe Jesus. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn.
vir Jesus sing. Popcorn, want ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn, want ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Lesie gaan daar oor dat liewe Jesus jou min kan baie maak. So ek het hierso mieliepitte en ek gaan 'n bietjie in my hand gooi. Kan julle sien dat dit nie baie is nie. Dit is nogal min mieliepitte. Maar ek gaan dit nou in hierdie bruin papiersakkie gooi. En dan gaan ek dit nou in die mikrogolf sit. Dan kyk ons wat gebeur met hierdie mieliepitte. Terwyl ons wag vir die mieliepitte in die mikrogolf, onthou julle die storie van die 5 broodjies en die 2 vissies? Liewe Jesus het daai seentjies se min kos gebruik om vir duisende mense kos te gee. Ook die verhaal van Dawid en Goliat. Dawid was 'n kind, hy was klein teen daai reuse Goliat. Liewe Jesus het vir hom 5 klippies gegee. Dit was nie baie nie, net 5 klippies waarmee hy daai reus oorwin het. En dis maar net 2 voorbeelde waar liewe Jesus klein kindertjies soos julle gebruik het om groot dinge vir hom te doen in sy koninkryk. Goed julle, ek het die papiersak en die mieliepitte na die mikrogolf uit gaan haal. So kom ons kyk wat het daarmee gebeur. Kyk gou hoe baie die daai mieliepitte is. Daai bietjie mieliepitte wat ons gehad het, het nou verander in klomp popcorn. Net so kan liewe Jesus die bietjie wat ons vir hom doen verander in groot dinge. Die een geldjie wat jy miskien op 'n Sondag in die bakkie gooi, of die bietjie liefde, die bietjie omgee, die bietjie aandag wat jy vir iemand gee, kan liewe Jesus gebruik om groot dinge te doen. Miskien dink jy jy's te klein, jy kan jy verskil maak hê, maar net soos die seentjie met die 5 broodjies en die 2 vissies en Dawid met die 5 klippies wat die reus doodgemaak het, net so kan liewe Jesus met jou min groot dinge doen. Dankie Here dat U my bietjie kan gebruik om 'n groot verskil in ander se lewe te maak. Help my om nooit te dink dat ek te klein of te arm of te min het, dat U nie ook deur my kan werk om 'n groot verskil in ander se lewe te maak nie. Amen. Ons gaan vervolgens ons loflied saam sing. Ek weet dis baie keer bietjie ongemaklik daar voor die skerm. Ons is dalk skaam vir mekaar want ons is net 2 of 3 of dalk selfs alleen. Maar kom ons neerie maar dan die lied of ons herhaal die woorde in ons harte, ons bevestig dit, ons beaam dit, kom ons sing 'n loflied saam tot eer van die Here. Bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun, verliefde genade, verlossing en steun, dat elkeen wat glo nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verloste kan staan. Loof die Heer, loof die Heer, sing gelowige saam. Loof die Heer, loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons aan vrymoedig ons Vader kan noem. Ons lof, ons aanbidding, o Vader, ons lied, is nietige klanke, deur kinders gebied. Doch sien U ons nood en verhoor ons gebed, gelowige saam. Loof die Heer, loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom
sondes versoen, dat ons om vrymoedig ons Vader kan noem. Loof die Heer, loof die Heer, sing gelovige saam. Loof die Heer, loof die Heer, prijs sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons om vrymoedig ons Vader kan noem. Vriende, ons skriflesing kom vanoggend uit Psalm 27. Ons het in die lockdown tyd het ons die Psalm ook hanteer in ons dagstukkies. Ek lees dit vir ons uit die boodskap vertaling en daar klink dit soos volg. Die Here help my deur my donkerste krisis. Sy hulp is soos 'n lig wat 'n mens in 'n pikdonker kamer aanskakel. Hy red my. Omdat hy my help, is daar niks waarvoor ek bang is nie. Die Here beskerm my. Waarvoor sal ek dan bang wees? As slegte mense my kwaad wil aandoen, ja, as mense wat niks van my hou nie, my wil seermaak, sal hulle sleg daarvan afkom. Hulle sal self tot 'n val kom. Al staan ek alleen teen 'n hele leer soldate, sal ek geen bang haar op my kop hê nie. Ook al trek 'n hele weermag teen my op en val my aan, sal ek steeds op die Here vertrou. Daar is een groot wens in my hart, en dit wil ek met my hele lewe najaag, dat ek my hele lewe lank by die Here mag wees. Sy wonderlike nabyheid wil ek dag en nag beleef. Ek wil ervaar hoe goed hy vir my is. Ek wil weer en weer daaroor nadink, wanneer ek hom aanbid. Die Here beskerm my die dag as slegte dinge op my afkom. Hy bewaar my teen gevaar. Hy help my uit die moeilikheid. Hy laat my by hom wegkruip. Nou kan ek weer my kop optel. Die Here maak my 'n wenner. Daarom wil ek hom aanbid en vir hom dankie sê deur liedere te sing saam met verskillende musiekinstrumente. Ek sal liedere sing om die Here te eer. Ek sal vir hom offers bring. Mense wat niks van my hou nie, sal kyk hoe ek my kop optel en die Here prys. Here, ek bid ernstig tot U, ek roep na U, wees goed vir my, help my, hoor my gebed en antwoord my. Ek sê elke dag vir myself, jy moet die Here dien, soek na sy teenwoordigheid, daarom aanbid ek U, Here, moet toch nie maak of U my nie hoor nie. Moet nie my wegjaag, omdat U vir my kwaad is nie. U het my in die verlede gehelp, stoot my nie weg van U af nie, los my nie alleen nie, U is die God wat my red, selfs al wil my pa en ma niks met my te doen nie, sal die Here self vir my sorg. Here, vat my hand, lei my op 'n pad waar daar nie slaggate is nie, wys my hoe om reg te lewe, moenie dat hulle wat niks van my hou, oor my seevier nie, pas my op, lei my. Party vertel leens oor my, terwyl ander my met geweld onder sy bowe loop, moet my toch nie in hulle hand oorgee nie. Dis net my geloof in die Here wat my staande hou. Sy goedheid dra my elke dag van my lewe, as ek dit daarom nie geglo het nie. Stel al jou hoop op die Here, vertrou op hom, hou moed, wees sterk, moenie handdoek ingooi nie, bly wag op die Here. Vriende, ek weet nie wie van julle die fliekvloeie onder ons is nie, maar daar was 'n klompie jare gelede 'n fliek met die naam The Panic Room. Jodie Foster het daarin gespeel en dit het gegaan oor hierdie kamer in haar huis waar sy veilig kon wegkruip van skelms totdat die polisie of wie ook al daar is haar kon kom red. Hierdie panic room was bulletproof. Die deure in die slotte was so gewees, dat niemand dit kon oopmaak nie. 'N filmkritikus, Jeffrey Overstreet,
het na die fliek gesê, "If there is any metaphor rising in movies that seems prophetic and timely, it is that of the panic room. A place where people retreat and try to wall themselves off from some terrible evil pursuing them." Vrees is nogal 'n pes. Dis van die mees algemene vyand waarmee die meeste van ons sukkel. Miskien moet ek vanoggend vir jou vra, maar wat is die goed waaroor jy paniek? Wat is die goed wat jou vreesagtig maak, angstig? En wat maak jy as jy begin paniek? Hoe moet jy dit hanteer? Moet jy weghardloop? Moet jy dit face? Moet jy vries? Wat moet jy met jou vrees doen? Met dit wat jou laat paniek? Psalm 27 is nogal 'n psalm wat so bietjie inzoom op dit. Nou, dalk is dit nou nie net ek nie, maar daar is heel wat van julle wat dalk ook hou van die Peanuts strookiesprente van baie jare gelede. En ek gaan eenetjie gou op die skerm vir julle wys. In een van hulle stap Charlie Brown by die skoolverpleegster se kantoor in. Nou daai dae bestaan eintlik ook nie meer nie, maar daar was 'n tyd toe daar 'n skoolsuster by die skole omgekom het. En in strookie 1 sê hierdie Charlie Brown ex by die skoolverpleegster. En dan in die tweede prentjie sê hy, sy gaan waarskynlik my temperatuur meet en lekker in my keel kyk. En dan in die derde prentjie is hy bekommerd. Miskien gaan sy bloed trek. Ek hoop nie sy trek bloed nie. Miskien weeg sy my net. En dan in die laaste prentjie is Charlie vreesbevange. As sy 'n operasie voorstel, sal ek skreeu. Nou, baie van ons is soos ou Charlie Brown. Ons gaan haal die bobbejaan agter die bult. Ons vrese maak dat ons dikwels ja, net die ergste verwag. Betsy ten Boom het saam met haar suster Corrie hel belewe in die konsentrasiekampe. Sy is selfs later daar dood, maar sy het altyd vir haar suster gesê, ons moet vir almal vertel dat Jesus die enigste antwoord is vir al ons vrese. Omdat ons uit ervaring vir ander kan vertel, dat sy lig kragtiger is as die diepste donkerte. Die werklikheid van sy teenwoordigheid is veel groter as die werklikheid van die hel wat ons in hierdie konsentrasiekampe beleef. En is dit nie presies wat Psalm 27 vers 1 bely nie? Die Heer is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Heer is vir my 'n toevlug, vir wie sou ek vrees? Die hoogtepunt van hierdie psalm is seker die belydenis in vers 13 en 14, as ek darm nie geglo het nie. En dalk het jy ook al op plekke in jou lewe gekom, waar jy amper hierdie belydenis oor jou lippe laat vloei, maar as ek darm nie geglo het nie, dan sou ek dit nie gemaak het nie. Dan het die storm my oorweldig, dan was ek tot niet. Nou, hierdie belydenis kan eintlik op een van twee maniere benader word. Dit is so dat sommige psalms afsluit met 'n definitiewe antwoord op daai versigtiging of gebed wat die psalmdigter geuiter het. Of met 'n loflied omdat die uitkoms gekom het. Maar in Psalm 27 hou die psalmdigter aan God vas en pleit by almal, ook by jou en my, om dit te doen, al is daar nog nie
'n antwoord in sig nie. Die Kelte het lang terug geglo dat jy na sekere plekke kon gaan om nader aan God te wees. Hierdie plekke het hulle thin places genoem. Nou, Psalm 27 wat ons gelees het, gaan oor sulke dun plekke, thin places, waar mens en God mekaar ontmoet in 'n ongelooflike stuk nabyheid. As ek daarom nie geglo het, dat daar sulke dun plekke, thin places is nie, waar ek die goedheid van God kan sien nie, dan was het verby met my. Kom ons help mekaar om dit dalk bietjie meer prakties te beoefen. Ons vra dikwels vir mekaar, maar hoe was jou dag? Vertel so bietjie vir my oor jou dag. En as jy aan een begin vertel, dan luister ons nie eers ordentlik na mekaar se antwoorde nie. Miskien moet ons eerder vir mekaar vra, wat jy vandag vir God ontmoet? Wat jy vandag vir God ontmoet? Waar was daai veilige plek, daai veilige hawe, daai den, waar jy 'n stukkie van God beleef het? Ek ry die afgelope week in George en ek is daai tyd van die oggend nie gewoonlik in daardie deel van die dorp nie. Dit was donderdagoggend toe die vuilgoedsakke uitgesit is om opgetel te word deur die munisipaliteit. En letterlik by elke tweede, derde hoopie vuilgoedsakke sit daar iemand wat besig is om te krap in daai sakke. Miskien is dit in die grendeltyd erger, omdat mense swaar kry en nie kos het nie. Maar hoe meer ek daaroor dink en hoe verder ek ry, besef ek net, Here, maar hoe bevoorreg was ek nie vanoggend om iets te kon eet nie? Hoe bevoorreg is ek nie om gesond te wees? Hoe bevoorreg is ek nie om dak oor my kop te hê en warm te kon slaap in die nag nie? Terwyl ek ry, is het asof ek hierdie dun plekkie, hierdie thin places, het waar ek met God 'n ontmoeting het. Waar ek God beleef, as die God wat my oë oopmaak, om ook bewus te raak van die nood rondom my. Miskien moet ons begin om vir mekaar te vra, wat het jy vandag vir God ontmoet? En dan daarop te fokus, waar is die dun plekke, the thin places, waar ek en God naby aan mekaar is? Somtyds is het op ongemaklike plekke soos met my, waar ek gekonfronteer word met die vuil en met die nood en met die ellende. Maar daarom moet ons dageliks bid, Here, ek weet die aarde is vol van hierdie dun plekke, maar maak my sensitief om u teenwoordigheid raak te sien. Nie net in die mooi dinge nie, maar ook in die nood en in die ellende. 'N tweede hoek om hierdie belydenis te benader is as volg: baie van ons probleme en moeilikhede is eintlik bestuurbaar. Hulle het geen vernietigende mag, behalwe as ons deur vrees aan hulle die mag gee. Daarom is daar 365 tekste in die Bybel wat sê, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie, want deur bang te wees, gee ons aan dinge en aan mense mag oor ons lewens. Hierdie psalm kom sê vir ons, ons hoef nie bang te wees nie. Die rede is God se 24/7 beskerming van ons lewe. Ek het iewers gelees van die beroemde komediant Groucho Marx, wat deur 'n Kaliforniese eiendomsagent oreed is om na 'n pragtige seefront paleis van 'n huis te kom kyk.
Die verkoopsman het vir Croucho die etlike uitstaande kenmerke van die plek gewys. Die perestalle, die tuine, die omgewing. Croucho het geduldig agter hom aangeloop en hier en daar in stem in sy kop geknik, skynbaar beïndruk met alles. En uiteindelik het die agent vir Croucho op die terras uitgelei en hom die asemrowende uitsig oor die stille oseaan gewys. En toe vra hy vir hom, nou wat dink jy hiervan? Croucho het, terwyl hy na die asemrowende uitsig gekyk het, gesê, I don't care for it. Take away the ocean, and then what have you got? Croucho was sy gebruikelike snaakse self. Want die waarheid is, jy kan nie die see wegneem nie. Niks kan die uitsig wegneem van hierdie huis, wat letterlik op die seefront gebou is nie. En miskien dit is die punt van Psalm 27. Ons kan nooit vir God uit die prentjie wegneem nie. Hy is die werklikheid waarmee ons altyd rekening moet hou. Hy is daar. En ek weet nou, die eiendomsagente verwys nou sommer na Nikki, daar by Viljoen eiendomme, wat ook saam met my sal stem en wat sal sê, location, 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 die ligging is ontsaglik belangrik vir 'n eiendom. Weet jy wat? 'N gelowiges location verander nooit nie. Ons het altyd die beste uitsig op God. As ek daarom nie geglo het, dat ek die goedheid van God sal sien in die land van die lewenis nie. Dis Psalm 27 se belydenis. Mag dit jou en my belydenis ook wees, dat ons God se goedheid gereeld sien in die ontmoetings wat ons met hom het. Vertrou op die Here. Wees sterk. Hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here, sê Psalm 27. Kom ons raak 'n oomblik stil. En dan dink ons na oor die week wat verby is. Waar het jy God ontmoet in hierdie week? Waar het jy God in mense gesien, of in ervarings wat jy gehad het, of in dinge? Waar het jy God op dun plekke gesien en beleef, op onverwagse plekke? Weet jy wat? Ons kan God nie uit die prentjie uitskuif nie. Swaar kry, krisisse, elendes, kan nie God en ons van mekaar skei nie. Dis hoekom Paulus in Romeine ook sê, niks kan ons skei van die liefde wat daar is tussen ons en die Here nie. Nie lyding nie, nie benoudheid nie, nie hoogte nie, nie diepte nie, niks nie. Niks kan die oseaan wegvat nie. Niks kan God wegvat nie. Ons het nie nodig om bang te wees nie. Ons het die perfekste location, uitsig op God, die een wat by ons is. Mag God vir jou soos 'n lig wees, wat jou donker te verdryf. Mag God met jou vrese deel. Mag jy God ontmoet, ook in die gewone alledaagse dinge van die lewe. Amen. Kom ons bid saam, ons gaan op die skerm die gebedsonderwerpe vir julle flits, terwyl ons elkeen in stilte daarvoor intree.
Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap en die troos van die Heilige Gees by julle wees en bly in hierdie week. Amen.